Ink skryf in Afrikaans. Januarie maand se webwerf wenner in die prosa afdeling. Geskryf en voorgeles deur Marlien Erasmus. Die dag na my besluit. Een ding is baie seker. Niemand praat regtig oor die dag na 'n nuwe begin nie. Ons praat, maar praat oor die besluit self. Daardie oomblik wat ons die besluit geneem het, met baie bravade, vol vuur en groot woorde, praat ons nie. Ons hou van die idee, nuwe jaar en nuwe voornemens, maar die dag na die besluit is ons skielik stiller, onopgesmuk, sonder fanfare. Dit is 'n gewone oggend. Die ketel kook nie ewe skielik harder omdat ek besluit het om nie te begin nie. Die son kom steeds op dieselfde tyd op en my lyf steeds net so moeg soos gister en die dag voor dit. En ergste van alles, my hardnekkige huurders het nie oornag hul tasse gepak en verdwyn nie. En tog, iets voel vir my anders. Ek sit op die rand van my bed en luister hoe die huis ontwaak. Dit is daardie uur net voor die wêreld regtig begin raas. Wanneer motors nog min is en selfs die voëls nie so hard sing soos later in die dag nie. My voete soek die koue vloer, soos altyd. My hand soek die bedlampie se skakelaar. Alles nog net dieselfde. Ek dink dit is mos hoe nuut begin eintlik moet lyk. Nie soos iets wat met 'n oorverdowende lawaai sy opwagting maak nie. Sulke drastiese veranderinge laat mens dalk net skrik en dit laat jou gou vergeet van jou nuwe idees. Vir baie lank het ek geglo 'n nuwe begin moet 'n heeltemal vreemde nuwe manier van voel wees. Soos om jou asem uit te blaas na 'n lang asem ophou. Maar wat as dit eerder voel soos 'n nuwe verantwoordelikheid? Soos dit is nou so. Nou moet ek met my nuwe besluit begin saamleef. Ek moet hom my metgesel op my lewensreis maak. 'n Mens raak nooit ontslae van jou verlede nie. Jy kan nie net totsiens sê en van hom vergeet nie. Dit bly in jou menswees, in die laaie van jou geheue. 'n Nuwe begin is nie 'n spierwit nuwe uitveer nie. Dit is eerder 'n nuwe bladsy met die vorige hoofstukke nog vars in jou geheue. Ek stap na my kombuis en kyk deur die venster. Ek maak tee. Rooibos tee. Want sommige dinge troos 'n mens wanneer daar veranderinge plaasvind. Die koppie is warm teen my handpalms. Dit is 'n klein aardse troos. Ek drink stadig. Die smaak van rooibos vul my asof ek my liggaam moet oortuig. Hier begin dit. Maar daar is nog tyd om gewoon te raak. Die waarheid is dat ek nog altyd baie bang was vir nuwe dinge of 'n nuwe manier van doen. Bang vir die gevolge wat dit kan bring. Want wanneer jy ophou hardloop, hoor jy dinge skielik anders. Jy hoor weer jouself, jou eie stem. Jy hoor ook waar jy vir jouself gejok het. Jy hoor ook watter drome jy lankal op sy geskuif het. Soos radio's wat net in die agtergrond gespeel het. Maar dalk is 'n nuwe begin nie om iets nuuts te word nie. Dalk is dit om terug te keer na iets van ouds wat jy verloor het toe jy te besig was om net te oorleef. Ek dink aan al die kere wat ek gesê het later. Later. Later sal ek rus. Later sal ek eerlik wees en mense vertel hoe ek voel. Later sal ek begin leef soos iemand wat glo daar is nog baie tyd. Later het 'n lang skaduwee en op 'n dag besef jy later het net 'n gewoonte geword. Om nuut te begin vra nie groot heldedade nie. Al wat dit van my vra, is: wees getrou en gehoorsaam. Dit is daardie opstaan wanneer jy eintlik nog wil bly lê. Praat wanneer stilte eintlik die maklikste keuse is. Dit is om te bly wanneer weggaan beter voel. Dit is beslis nie poëties mooi nie. Dit is prakties en dit is ook bietjie uitputtend. Maar dit is eg en reg. Ek skryf my naam bo aan 'n skoon wit leë bladsy. Nie omdat ek iets aan ander mense moet bewys nie, maar omdat ek myself wil herinner ek is hier. Vandag is dit my eerste dag van my nuwe begin. Dit is nie eers môre nie. Nie wanneer alles klaar reg en in plek is nie. Vandag, met realiteit, twyfel en effens lae moed. Die dag na die besluit eindig sonder enige groot vuurwerke. Die son sak weer. Ek is steeds moeg. Maar as ek my bedliggie afskakel, besef ek iets wat my verras. Ek voel nie meer vasgeketting in gister nie, net verlig en vry. En dalk is dit al wat 'n nuwe begin regtig is. Nie 'n antwoord nie, maar nuwe spasie waarin ek nou leer asemhaal.